Goeiedag. Baie welkom by die thuisuitsending van die erediens van die gereformeerde kerk Groblersdal vir Sondag die 4de Julie 2021. Kom ons word nou stil voor die Here. Ons hulp is in U naam, Here almagtige drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, wat alles gemaak het en dit getrou in stand hou. Ons bid dat U ons sal seën wanneer ons nou in hierdie heilige ontmoeting met U tree. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sing nou saam met mekaar die tweede vers van Psalm 36. Kom ons bely nou saam met mekaar ons vaste en ontwyfelbare geloof. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons luister nou na die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij, uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat die kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my verwerp. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag, deur dit heilig te hou.
Zes dagen moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die zevende dag is een Sabbat ter ere van die Heere jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dochter, of jou slaaf en slavin, jou dieren en jou vreemdeling wat bij jou is nie. Want in zes dagen het die Heere die hemel en die aarde en die see gemaakt en alles wat daarin is, maar op die zevende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied zodat jy lang kan leef op die grond wat die Heere jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe of slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Jezus vat die wet saam in die liefdesgebod. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die belangrikste en eerste gebod. En die tweede wat hieraan gelijk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Op hierdie twee gebooie berus die hele wet en die profete. Kom ons antwoord nou die Heere op sy wet en sing die derde en agste verse van Psalm 135 saam. Geliefdes, kom ons bid nou saam. Ons Vader, wat in die hemel is, ons aanbid U, want U is die allerhoogste God, die enigste ware levende God. U is die een wat ons in die palms van U hande hou, wat ons by ons naam geroep het, wat ons name in U handpalms gegraveer het, wat ons name in die boek van die lewe geskryf het. U is die een wat altyd hoor. U is die een wat altyd antwoord. U is die een wat vir ons uitkoms gee in al ons benoudheid, wat vir ons die vreugde gee tydens die lange pelgrimspad van ons aardse lewe. U is die een wat ons telke male vertroos met die wete, dat wanneer ons lewe op die aarde verby is, wanneer ons die wenpaal bereik het, dat ons die ewige heerlikheid kan betree. U is die een wat in soveel sorg ons trane van ons oë afvee as ons hart seer is, wat vir ons die hoop en die uitkoms gee
wanneer ons toekomst voor ons so donker lyk. U is die een op wie ons heel hartig steun, in die besef dat ons in alles van U afhankelijk is. U is onze God. Ons dank U dat ons so aan U kan behoort. Ons bid saam met mekaar, o Heere, en ons bekla ons nood by U, ons onsekerheid, ons bekommernis oor die tydvak waarin ons leef. In hierdie tyd beleef ons dat kerke weer nie as gelowiges by mekaar kan kom om saam met mekaar U te loof en te prys nie, en dit is vir ons hartverskeurend. Ons beleef dit dat ons so bang is om mekaar aan te steek, want die pes wat in die donker wandel, die COVID wat U vir ons op die aarde laat kom het om ons te herinner aan die wederkoms van U Seun, dit raak ons almal. Dit raak elke huis, elke familie, elke dorp en stad. Dit raak ons op soveel maniere. Ons dink in hierdie vloedgolf van die COVID-19 aan so baie mense wat so een na die ander in hospitale opgeneem moet word en intensiewe eenhede sorg moet ontvang, aan ventilators gekoppel is, mense wat worstel, mense wat sterwe. Ons dink ook aan hulle naasbestaandes. Ons dink aan elke gemeenskap, elke familie, elke gesin. En Here, ons dink ook aan mense wat weens die gevolge van COVID-19 op so baie ander maniere ook ly. Mense wat mekaar nie kan sien nie, omdat hulle nie by mekaar kan uitkom nie en mekaar so lank laas gesien het. Mense wat al skuw vir mekaar geword het. Ons dink ook aan mense en besighede in die ekonomie wat so swaar kry in hierdie tyd, wat hulle besighede dalk sal verloor, wat nie inkomste kry nie of dele van hulle inkomste verloor het. Mense wat bekommerd is oor hulle werksekuriteit. Ons dra almal aan U op en ons vra, Here, wees ons genadig. U is besig om ons te louter en te beproef en ons bid van U dat U ons altyd genadig sal wees, dat U ons sal vashou. Ja, ons dank U dat ons weet U laat ons nooit aan onsself oor nie. Ons vra van U geloofskrag, geesteskrag in die tyd waarin ons leef, sodat ons getroos kan bly vashou aan die waarheid van U woord, dat U ons nie sal begewe of verlaat nie, en selfs in die donkerste nag is U by ons. U sal ons nie bo ons kragte beproef nie. Daarvoor loof en prys ons U. Ons kyk na ons verlede en ons loof en prys U, omdat U altyd daar was, selfs in die tye wat ons gedink het, U is ver. Ons kyk na die onbekende toekoms en ons dank U dat ons dit saam met U tegemoet kan gaan. Ons dank U dat ons weet waar ons nog moet kom, daarheen sal U ons lei. U sal ons van elke afdraaipad en elke afgrond bewaar. U bewaar ons ook teen die strikke wat die duivel voor ons voete stel. U tel ons op wanneer ons gestruikel en geval het. U bring ons altyd maar weer by U troon van genade, waar ons in ons gebede verhoring vind en waar ons U loof en prys, omdat U groot en goed is. Ons bid dat U ons uit U woord weer vanoggend sal vertroos en sal vermaan en sal aanmoedig, sodat ons met nuwe moed en nuwe krag elke dag kan leef tot die eer van U naam, ongeag wat met ons gebeur. Vergewe ons ons baie sondes, ons ontrou en ons liefdeloosheid,
Ons vra dit om Jesus Christus ontwil. Amen. Broeders en susters, ons lees uit twee gedeeltes saam. Die eerste gedeelte waarna ons kyk, is die gesprek daar aan, terwyl Jesus aan die kruis op Golgotha gehang het, wanneer die een van die misdadigers wat langs hom gekruisig is, in Lukas 23 vers 42 vir Jesus sê, hy sê toe, Jesus, dink aan my wanneer u in u koninkryk kom. En dan die baie belangrike antwoord van Jesus, die rigtinggewende antwoord. Jesus het hom geantwoord, Amen, verseker, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Dan lees ons ook saam met mekaar uit 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18, waarna ons ook in hierdie uitsaai erediens so min of meer 'n jaar gelede gekyk het. Vandag gaan ons die klem so bietjie anders laat val. Paulus skryf hier van vers 13 af, Broers, ons wil nie hê dat julle onkundig moet wees oor diegene wat ontslaap het nie, sodat julle nie treur soos die ander mense wat nie hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterf het en opgestaan het, God sal ook so diegene wat gesterf het deur Jesus met hom saamneem. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here. Ons wat lewe, wat agtergebly het tot die koms van die Here, sal beslis nie diegene wat gesterf het voorwees nie. Want die Here sal self met 'n bevel, met die stem van 'n aartsengel en met 'n trompetgeskal van God uit die hemel afkom, en diegene wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat lewe en oorgebly het, saam met hulle in die wolke opgeneem word om die Here in die lug te ontmoet. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons leef werklik in 'n baie moeilike tyd. Volgens inligting wat uit verskeie oorde by mekaar gemaak word, lyk dit asof daar baie meer as die tussen 50 en 60 duisend sterftes in Suid-Afrika in die laaste jaar was, as wat daar in die vorige 2 of 3 jaar was. Dit lyk trouwens asof daar in die afgelope jaar, of bietjie meer as 'n jaar, meer as 150 tot 200 duisend mense meer dood is as in die voorafgaande 2 jaar, in dieselfde periode. Ons hoef nie te wonder oor waarom so baie mense, soveel meer as wat die amptelike syfer sê, eintlik al gesterf het nie. Ons is werklik in 'n baie moeilike tyd. En ook nou veral in hierdie 2-3 weke wat ons nou in is met die derde vloedgolf van COVID, is daar weer 'n keer 'n toeloop by hospitale. Daar is nie hospitaalbeddens nie, die intensiewe eenhede is vol, die hospitaalpersoneel is onder geweldige druk en ons moet hulle altyd in ons gebede onthou. Hulle werk onder verskriklike moeilike omstandighede. In hierdie tyd, wanneer dit nie meer net statistiek is wat ons hoor nie, maar waar die statistiek name het en vanne het en adresse het, waar die Here as ware al elke familie, baie keer ook al gesinne, en meer as een in 'n gesin besoek het met die COVID, trek ons almal baie swaar. Ons word met die dood gekonfronteer elke dag. Jy weet nie, as jy jou huis uitgegaan het, dalk om noodsaaklike middele te kry, of by 'n dokter besoek af te lê ensovoorts, of jy nie dalk
ernstiger ook die COVID-19 virus opgedoen het nie. Jy weet nie, niemand van ons weet of ons binnen die volgende dag, week, 3 weke, maand nog sal lewe nie. En dit laat die vraag by baie mense opkom, geliefdes in die Here, wat gebeur wanneer 'n kind van die Here sterf? Wat gebeur met my wanneer ek te sterwe kom? In die Bybel word nie so baie keer oor die dood gepraat nie. En daar word baie min gepraat oor presies wat gebeur wanneer 'n mens sterwe. Wanneer die Here met ons besig is in sy woord, dan laat hy die klem veel meer val op hoe belangrik dit is om in Christus te lewe, die daaglikse lewe, ons geestelike lewe, om ook in Christus salig te kan sterwe sodat ons die ewige lewe kan ingaan. Die klem val in die Bybel op die lewe in en deur en saam met Jesus Christus, die Seun van die lewende God. Maar dit is ook juis ons verbintenis, ons verbond met ons Here Jesus Christus, wat vir ons as gelowiges in die enkele keer in die Bybel waar daar oor die dood gepraat het, soveel vertroosting gegee word oor die oomblik wanneer ons sterf. Die twee gedeeltes wat ons in die Bybel gelees het, mag dalk oorkom asof daar 'n spanning in die Bybel is, asof die Bybel nie vir ons die presiese situasie skets nie. En daar was ook nog niemand wat uit die dood teruggekom het om vir ons te sê wat kan ons verwag wanneer ons sterwe nie. Aan die een kant sê Jesus gesagvol daar aan die kruis op Golgotha waar mens net dit sê terwyl jy gekruisig is wat werklik noodsaaklik is, sê hy vir die misdadiger wat hom smeek en vra, dink aan my wanneer u in u paradys is, sê Jesus vir hom gesaghebbend, amen, verseker, voorwaar, ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Vandag. Dit beteken dat daardie misdadiger, toe hy gesterf het, as 'n mens dan Jesus se woorde so letterlik opneem, by Jesus in die paradys, of dan die ewige heerlikheid was. Aan die ander kant het ons gelees wat Paulus skryf in 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18. Aan die einde van die tye, soos wat ons dit ook lees in Matteus 24 en 25, en soos wat ons dit lees vooral in die laaste gedeelte van Openbaring 6, gaan Jesus in die hemelruim verskyn. Dit gaan gepaard met 'n geweldige basuin wat niemand sal kan mis nie, ons sal dit allemaal hoor. Dit gaan ook gepaard met allerlei tekens in die hemel, die aarde wat opgerol word soos 'n doek, die son wat soos 'n hare gesak word, die berge wat sal val, die heelal wat met vuur sal verbrand, ons Here Jesus, die regter wat kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat alreeds gesterf het, kom, hy verskyn in die wolke. En dan skryf Paulus, die eerste ding wat sal gebeur, wanneer hy op die wolke verskyn, is dat die gelowiges wat gesterf het, eerste sal opstaan. En volgens wat ons lees in 1 Korintiërs 15, aan die einde van die hoofstuk, sal hulle opstaan in 'n verheerlikte liggaam. En daarna, die volgende ding wat gebeur, gelowiges wat nog lewe, sal in 'n oogknip, in 'n oogwink, sal hulle ook 'n verheerlikte liggaam ontvang. En so sal die gelowiges wat reeds gesterf het en dan opgestaan het uit die dood, en die gelowiges wat nog op daardie stadium met Jesus se wederkoms nog geleef het,
saam met mekaar in die lug opgaan, die Heere Jezus tegemoet, van waar ons dan die eeuwige heerlijkheid sal betree. Wat gebeur precies wanneer een mens doodgaan? Ons lees in Prediker 12 vers 8, dat wanneer een mens sterf, daar twee belangrijke dinge gebeur. Die eerste is, ons lichaam begin weer met die proces dat het stof wordt. Dit wordt uiteindelijk finaal stof, dit keer naar die aarde terug, van waar of dit geneem is. En lees ons ook daar, dat ons gees of ons siel of ons levensasem, soos wat die Heere dit in Adam en Eva se neuse geblaas het, sodat hulle 'n levende siel geword het, dit gaan na die Heere in die hemel terug, wat dit gegee het. Ons lichaam is eintlik maar net die voertuig wat die Heere vir ons gee, waardoor ons vervoer word van geboorte tot sterwe. Die eindelike belangrike deel van ons menswees lê in die siel. Die siel wat net soos die woord van die Heere, een van die min dinge is hier op die aarde wat nooit tot niet sal gaan nie. 'N mens se siel bly ewig lewe. Maar dan gebeur daar ook 'n paar ander dinge wanneer ons sterwe wat ons in berekening moet hou. In die eerste plek, wanneer ons sterwe, dan stop die aardse kalender vir ons. Ons gaan nie meer nog 'n dag en nog 'n dag of 'n week of 'n maand sien nie. Wanneer 'n mens op 'n gegewe dag sterf, dan is jou jaaralmanak vir jou verder nutteloos. Ook stop tyd vir jou. Op die presiese oomblik van ons dood, sê maar dit is 7 minute oor 7, om maar net dit vir argument te noem, dan stop tyd vir ewig vir 'n mens. Die ewigheid kan nie in 'n kalender en met 'n horlosie tot uitdrukking gebring word nie. Eintlik, streng gesproke, is tyd en ewigheid mekaar se teepole, mekaar se teenoorgesteldes. In die hemel werk God nie op 'n kalender of met 'n horlosie nie. Dus, die oomblik wanneer ons sterwe, dan stop aardse tyd. Dit gaan vir die wat nog agterbly nog aan. In weke en in maande en jare, partykeer eeue, want volgens berekening is Abraham byvoorbeeld al 4000 jaar gelede dood. Maar niemand, wanneer hy of sy as gelowige gesterf het, wag ergens vir die Here nie. Ons lees nêrens in die Bybel dat die siel van 'n gelowige rondswerf doelloos en soekend ergens ter in die ewigheid, ergens ter in die heelal nie. Ons lees nie in die Bybel dat daar 'n plek is waar siele voorlopig geberg word nie. Ons bely dit ook nie in ons belydenisskrifte nie. Daar is nie 'n voorlopige of 'n tussentoestand tussen hierdie aardse lewe en die ewige heerlikheid nie. Wat is dan die afleiding wat ons moet maak? Dit, geliefdes in die Here, wanneer 'n kind van die Here sterf, dan, soos ons bely in die katekismus, is die dood net die deurgang na die ewige lewe. Tussen hierdie lewe en die ewige lewe is daar eintlik dan, om dit so uit te druk, 'n oogknip, 'n sekonde, 'n breukdeel van 'n sekonde. En dit is die troos wat ons kan put uit die twee gedeeltes wat ons saam met mekaar gelees het uit die Bybel. Ja, uiteindelik sal Jesus kom, al is dit baie jare na ons dood.
En ja, die basuin sal blaas en elkeen sal dit hoor, elke oog van almal wat nog ooit op die aarde geleef het sal vir Jesus sien. En ja, die gelowiges sal die Here Jesus Christus wat in die hemelruim verskyn met sy wederkomst tegemoet gaan in die lug. Maar oor die tyd tussen my dood en die wederkomst van Jesus, hoef ek hoegenaamd nie te wonder nie. Dit is soos 'n oogknip, soos 'n enkele sekonde. Maar die belangrike wat die Here vir ons onderstreep, is wat Paulus noem aan die einde van 1 Tessalonisense 4 vers 17 en 18. En so sal ons altyd by die Here wees. Troos of ook bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Wanneer ons 'n dierbare aan die dood afgestaan het, 'n gelowige kind van die Here, wat kan ons vir mekaar sê? Wat is die mooiste, die mees volledige troos wat ons iemand kan bied? So sal ons altyd by die Here wees. Die Here wil nie hê ons moet bekommerd wees oor wat gebeur die oomblik wanneer ek sterwe nie. Want dit is nie van belang nie. Volgens Psalm 91 stuur die Here sy engele om ons weg te dra. Lukas 16 vertel vir ons hoe dat Lazarus, 'n kind van die Here, deur die engele weggedra is na die ereplek by Abraham, die woning wat ons Here Jesus vir hom gereed gemaak het. Wat wil die Here hê moet ons weet oor die oomblik van my lewenseinde, die oomblik van my laaste polsslag, my laaste asemteug op die aarde? Die Here wil hê ek en jy as sy kinders moet weet, so sal ons altyd by die Here wees. By die Here tot in alle ewigheid. Dit, geliefdes in die Here, is wat ons laaste verhuising behels. Of ek dalk in hierdie tyd van COVID, as die Here dit so beskik het, moet sterwe, en of ek nog baie jare gaan leef, maak uiteindelik nie saak nie. Ek kan elke dag van my lewe leef in die vaste wete en vaste vertroosting, ek is op pad na die Here toe, en die Here ken die presiese oomblik wanneer ek in die ewige heerlikheid deur my hemelse Vader ontvang sal word. Die duiwel probeer ons dikwels op 'n dwaalweg lei. Probeer dikwels ook met allerlei sensasionele uitsprake van mense ons gedagtes op 'n dwaalweg bring, sodat ons eintlik ons absolute sekerheid kan verloor. Nee, broeder, suster, hou vas hieraan. Dit is die kern van die evangelie. Elkeen wat in Jesus Christus gesterf het, sal lewe, al het hulle ook gesterwe. Elkeen wat in Jesus Christus glo, sal die ewige lewe ingaan, het die ewige lewe. Wanneer ons sterwe, sal ons altyd by die Here wees. Wees hierin getroos, elke dag van jou lewe. Amen. Kom ons doen nou 'n dankgebed saam. O Here, almagtige God, ons dank U dat U die een is wat ons absolute sekerheid gee en elke dag wil hê ons moet in absolute sekerheid leef. U is nie die een wat twyfel in ons harte saai nie. U is nie die een wat onsekerheid in ons lewens bring nie. Ons dank U dan vir die absolute sekerheid wat U vir ons gee
deur ons geloof in Jezus Christus en deur die krachtige werk van U Gees. Ons vra dat U ons so sal laat lewe, dat wanneer ook al ons laaste levensoomblik aanbreek, ons gereed sal wees om U te ontmoet. Help ons om ons tyd uit te koop. Help ons om elke dag die meeste te maak van U genade, wat U vir ons vanuit U woord en deur die werk van U Gees gee. Ja, ons vra dat U dit van ons sal wegneem, wat ons aandag van U af wil wegtrek, dat U ook ons sonde en ons ongeregtigheid vir ons sal vergewe, dat U vir ons sal verseker daarvan, dat wanneer ons aardse lewe verby is, ons ook, ons Here Jesus Christus tegemoet sal gaan, en so altyd by U sal wees. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen. Kom ons sing nou oor waarheen ons op pad is. Die hemel in al sy heerlikheid. Skrifruiming 57 verse 1, 4 en 5, die beruiming van Openbaring 21. Kom ons bid nou dat die Here ons sal seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees altyd met ons almal wees en bly. Amen. Broeders en susters, in die eerste plek, daar is werklik 'n hele klompie van ons lidmate wat die afgelope week positief getoets het vir COVID. Ons dra ons broeders en susters in ons gebede aan die God van alle genade. Ons dra hulle op aan hom en ons bid dat hy vertroosting en krag sal gee in hierdie tyd en dat hy ook volkome genesing sal bring. Ons dink ook aan Alida Skalekamp, as ook die familie van Maarten Skalekamp met sy afsterwe verlede naweek, en ons bid ook dat die Here hulle ryke vertroosting en krag sal gee. Dan, broeders en susters, is daar enkele lidmate wat in die komende week verjaar. Môre verjaar Monty Roots, en dan Vrydag Sofia Du Plessis, Saterdag verjaar André Pieterse en Karina Koelman. Baie hartlik geluk met die verjaarsdag. Ons bid dat die Here julle ryklik sal seën met die nuwe lewensjaar. Baie dankie.